Hoe oud was jy toe die internet uitgekom het? Nou, my naam is John Faber, ek is hier van Bloemfontein, ek is 'n werkende pa en ek wil net 'n ekstra inkomste vir my familie genereer. En dit is waarvoor die internet daar is. Dis waarvoor mense internet nou gebruik. Nou ek kan onthou toe ek op skool was, ek dink ek was 4 of 5 gewees, toe my skool eerste keer computers in die klaskamers ingebring het. DOS was nog daai tyd gewees. En van daai tyd af tot nou toe het alles net verander. Jou besigheid kan nou van die internet afgehardloop word. En ek het op 'n besigheid afgekom waar ek net 2 ure 'n dag hoef te werk, net met my selfoon, wifi en laptop, waar ek 'n dollar inkomste kan verdien net deur die internet te gebruik. So as jy 'n ekstra inkomste wil dien en jy's 'n werkende ma of pa wat ekstra inkomste wil verdien deur die internet te gebruik, sit vir my internet in die comments en ek deel met graagte al die inligting met jou. En ons het donderdag aande het ons 'n gratis klas wat vir ons wys hoe jy die internet kan gebruik om vir jou aanlyn besigheid te begin waar 'n risikovryheid is en waar jy inkomste binne in jou Suid-Afrikaanse bankrekening kan inkry.